Hierdie boodskap na toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Psalm 104 verse 2 tot 5. U is met die kleed van lig omhul. Dit is U wat die hemelkoepel soos 'n tentdoek gespan het en vir U 'n woonplek ingerig het oor die waters daarbo. U wat op die wolke ry, op die vleuels van die wind. U wat die winde U boodskappers maak, die weerligte U dienaars. U wat die aarde stewig gevestig het, sodat dit nooit sal wankel nie. Vandag se boodskap is getiteld En die aarde. Iemand het op 'n keer gesê dat die skepping gesien kan word as God se verlange. In menslike terme beteken dit dat die skepingsdaad voortgevloei het uit God se liefde. Want hoe anders kan liefde tot uiting kom as daar geen objek van hierdie liefde is nie? In die afwesigheid van so 'n objek het God die hemel en aarde en alles wat daarop bestaan geskep, sodat hy sy liefde daarop kon uitstort en sy heerlikheid openbaar kon maak. Hoe het God die aarde gemaak? Ons kan net daaroor spekuleer, maar sal waarskynlik nooit die raaisel om iets uit niets daar te stel te kan pyl nie. In Psalm 33 vers 9 lees ons 'n Bybelse uiteensetting van die skepingsproses. Daar staan, want hy het gepraat en dit was so. Die Bybel is nie 'n wetenskaphandboek nie. Dit beskryf bloot in 'n taal wat ons kan verstaan dat die skepping tot stand gekom het en dat ons dit in geloof moet aanvaar. Dit is belangrik om te begryp dat die skepping self nie heilig of goddelik is nie. Dit is nie deel van God se wese nie, maar dit is die werk van sy hande en moet as sulks eerbiedig word. Dit is ook so dat die skepping nie slegs die werk van God die Vader alleen was nie. God tree op as 'n drie-eenheid. Dis asof die Vader die leiding geneem het met die skepingswerk, terwyl die Seun na vore getree het in die reddingswerk en die Gees aktief is in die heiligmaking van die skepping. Inderdaad, God het die hemel en aarde geskep en toe die mens. Toe sien hy dat dit goed was. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, nie net het U ons as die objek van U liefde geskape nie, maar skenk aan ons ook 'n siel wat U kan ken en eien as U Skepper. Hoe salig is dit nie? Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.